Goeiedag my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid vanoggend. En wat nog meer vir my van 'n voorreg is dat ek vanoggend saam met julle kan sê, aan God alle eer, lof en heerlikheid, dat ons deur nog 'n week gedra is. My boeta en sissa, ek hoop julle het 'n baie, baie geseënde week gehad en dat julle ook reg is om hierdie week af te sluit en so 'n naweek te betree. Maar voor ons dit doen, kom ons bid lekker saam. Vader, baie, baie dankie. Dankie vir u hand oor ons hierdie week en u hand wat nog steeds oor ons is. Dankie vir elke dag se voorsiening. Liewe Here, dankie vir u genade oor ons. En Vader, verskriklik dankie dat u elke tree saam met ons is. Liewe Here, dankie dat u goedheid en guns net meer en meer sigbaar word in ons lewens. Al is dit in die kleinste dingetjie, sê ek vir u so dankie, Here. Vader, ek bid dat alles wat ons nog vandag moet doen voor die naweek amptelik begin, bid ek dat ons dit sal doen met oorgawe. Ek bid dat ons dit sal doen met 'n positiewe hart, met 'n goeie gemoed, Here. Dat ons nie nou sal slap lê nie, Here, maar nog steeds ons beste sal doen en gee. Vader, al raak die druk erg, al voel die stresvlakke hoog, Vader, bid ek dat ons dit voor U sal neerlê, sodat U vir ons opnuut weer kan vul met krag om te kan opstaan en te kan aangaan in die naam van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, vir wysheid wat ons kan gebruik, liewe Here, om die regte besluite en die regte keuses te maak in U kosbare naam. Here, vir die naweek bid ek dat U vir elke boeta en sissa met 'n rustige naweek sal seën. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week, Here, en dat hulle net U kalmte sal kan ervaar in hulle midde. Asseblief, liewe Here, vul hulle ook, liewe Here, met vrede in hulle harte. Vader, vir Sondag se dienste wat plaasvind. Vader, baie van ons is bevoorreg om fisies by die kerk te wees. En dan is daar van ons wat nie so bevoorreg is nie, wat dit aanlyn bywoon. Maar Vader, die feit dat ons kan kerk bywoon, is vir ons so 'n groot voorreg en 'n eer. Ek bid vir elke persoon, liewe Here, wat Sondag se dienste gaan bywoon. Vader, mag hierdie dienste geseën wees. Ek bid vir u salwing om uitgestort te word op elke prediker, op elke worshipspan, op elke servant in en om die kerk. Here, ek bid vir die woord wat gebring gaan word hierdie prediker. Mag hierdie woord op vrugbare grond val, Here, en ek bid dat hierdie woord harte sal aanraak en lewens verander in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir die musiek, die klanke wat afkomstig is van elke worship persoon wat in die worship band is, ekskuus. Bid ek in Jesus naam, Here, dat hierdie klanke 'n soete geur sal loslaat. Liewe Here, dat hierdie geur elke een sal vul. Liewe Here, en ek bid in Jesus naam dat die troonkamer van die hemel sal gevul wees met 'n lieflike geur, ook so die dienste in Jesus naam. Vader, dankie vir elke persoon wat bereid is om hulle tyd vir U op te offer, om 'n servant in U koninkryk te wees, in U huis te wees. Vader, ek bid vir beskerming oor elke een van hierdie mense, van die wat in die parkeerterrein is tot die wat by die platform is, bid ek, liewe Here, en ek bid vir wysheid, ek bid vir insig, vir krag, liewe Here, vir sterkte in Jesus Christus naam. Ek bid, liewe Here, dat hulle harte gevul sal wees met the joy of the Lord in Jesus naam. Ek bid dat hulle sal weet, hulle serve nie vir mense nie, maar hulle serve vir U, maar hulle serve U mense in Jesus Christus naam, asseblief, Here. Vader, ek bid dat U vir elke boeta en sissa met 'n soete nagrus sal skenk in die aande wat voorlê. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en weer verfris en versterk sal kan opstaan, liewe Here. Ek bid vir U hand van rustigheid oor elke een wanneer hulle slaap, ook so in hulle harte en in hulle gedagtes in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir U hand van beskerming oor elke een deur hierdie dag en ook deur die naweek. Ek bid vir veiligheid, liewe Here, wanneer elke een slaap in die aande, en dan bid ek dat U asseblief 'n muur van vuur van beskerming om elke kerkgebou sal plaas Sondag in Jesus naam. Vader, baie, baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Vader, dat U na ons gebede luister, dat U ons gebede verhoor, dat U ons gebede beantwoord, sê ek vir U so dankie in Jesus Christus naam. Vader, ek wil dankie sê dat U nooit te besig is en nooit te ver is om na U kinders se geroep te luister nie. In U kosbare naam is dit my gebed. Vader, ek is lief vir U. Ons loof en prys U en ek weet ons is niks sonder U nie. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike dag hê en 'n geseënde naweek. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus is baie lief vir julle. Totsiens julle. Bye bye.